lambeie. Huh? Jy is nie alleen nie, Boetie. Een uit drie mense ly op een of ander stadium daaraan. Die ou mense het geglo jy moet 80 druppels Harlemenses op 'n lepel biesmelk drup en aansmeer. Aansmeer sê. Daar's nou wonderlike salfies en setpille op die mark. En eet meer grofigheid, Boetie. Daai brood gaan vir jou niks help nie. Jy sal jou ore nie glo nie. RSG.